Sakharia was tekeen. Gedurende die middel van Heers in die 2de jaar van koning Darius se regering, het die Here hierdie boodskap aan die priester Sakharia, die seun van Berekia, die kleinseun van Ido, gegee. Ektyere was baie kwaad vir hulle voorgeslagte. Sê daarom vir die volk, dit is wat die Here die Almagtige sê: "Dra om na My toe, en Ek sal na julle toe omdraai." die ligare die almagtige. Moenie sele voorgeslagte wees wat nie wou luister nie toe die profete van voorheer vir hulle gesê het. Dit is wat die Here die almagtige sê. Dra om van julle verkeerde pad en nou op met al julle slechte dade. Julle voorgeslagte en hulle profete is nou lankal reeds dood. Al die dinge wat ek deur my dienaars profete gesê het, het met julle voorgeslagte gebeur. Net soos ek gesê dit sou gebeur aspoog hiervan. Hy hier het hulle te bekering gekom en gesê, "Ons het van die Here die magtige ontvang wat ons verdien het. Hy het gedoen wat hy gesê het hy sal doen." Op die 13de berware van die 2de jaar van koning Darius se regering, het die Here nog 'n boodskap aan die profeet Sagaria, die seun van Bereklah, die klein seun van Ido gestuur. Sagaria het gesê, 'n avigeun, gedurende die nag, het ek 'n man op 'n rooi-bruin perd sien sit. Hy was tussen mirtebome, in 'n laagte. Agter hom was daar rooi-bruin brein in wit perde. Ek het toe die engel wat met my gepraat het, gevra: "Meneer, wat beteken al hierdie perde?" Hy sê hy wys, sê die engel geantwoord: "Die man wat daar tussen die mirtebome gestaan het, het verduidelik Jare Jareal uitgestuur om die hele aarde te patrolleer. Die raiters het op verslag gedoen aan die engeel van die Here wat in die mirtebome gestaan het. Ons het die aarde deurkruis en die hele aarde is rustig en staal. Toe die engeel van die Here dit hoor, het hy hierdie gebed gebid. O Here, die Almagtige, vir 70 jaar is U nou reeds kwaad vir Jerusalem en die dorpe van Juda. Hoe lank nog voordat U hulle weer genadig sal wees? Die Here het te vriendelike en vertroostende woorde gehad vir die enge wat met my gepraat het. Die enge het vir my gesê: Laat hierdie boodskap weer klink sodat almal dit kan hoor. Dit is wat die Here die Almagtige sê: Ek het nog steeds 'n brandende liefde vir Jerusalem en Sion, maar ek is woedend kwaad vir die ander nasies wat vrede en sekuriteit geniet. Ek was nie so kwaad vir my volk nie. Dit is die heidene nasies wat die ramp aangegaan help het daarom dit is wat die Here sê ek keer in genade weer terug na Jeruselem toe my tempel sal hier bou word sê die Here die almagtige en planne sal gemaak word vir die Here opbou van Jeruselem sê dit ook dit is wat die Here die almagtige sê die stede van Israel sal weer met voorspoed oorstroom word en die Here sal weer vir Sion vertroos en hy sal Jeruselem weer fis as hy eie. Ek het opgekyk en vier horings gesien. Wat is dit? het ek aan die engel wat met my gepraat het gevra. Hy het geantwoord: Hierdie horings verteenwoordig die wêreldmagte wat Juda, Israel en Jerusalem verstrooi het. Die Here het my toe vier eiersmede gewys. Wat kom hierdie manne doen? het ek gevra. Die engel het geantwoord: Die eistersmede kom om die vier horings wat Juda verstrooi en verneder het te verskrik. Hulle sal die vier horings neergooi en tot afval bring.